Hallo maatjies, baie welkom by ons luistertoetsie. Maar maatjies, voor julle hierdie luistertoets doen, moet julle asseblief eers Willie die dapper wurmpie gaan kyk. Is julle reg vir julle luistertoets? Op julle merke? Gereed? Nou maar toe. Hier kom julle eerste vragie. Wat is die wurmpie se naam? Baie mooi maatjies, die wurmpie se naam is Willie. Maatjies, kom ek gee vir julle 'n leidraad. Kyk nou baie mooi. Wat is op Willie se kop? Nou maatjies, kan julle vir my sê wat dra Willie die wurm op sy kop? Baie, baie mooi maatjies. Willie dra 'n blaar op sy kop. Is julle reg vir julle volgende vragie maatjie? Sien julle wat doen die bootjie en die muis? Hulle lag. Maar hoekom? Kan julle vir my sê waarvan het Willie gehou om te doen? Baie mooi maatjies. Willie het daarvan gehou om grappies te vertel. Nou moet julle baie mooi luister. Weet julle wat beteken konflik, maatjies? Konflik is wanneer maatjies nie saamstem oor iets nie. Dit beteken hulle is kwaad of hartseer omdat iets nie reg voel nie, of omdat 'n maatjie iets gedoen het wat die ander maatjie nie van hou nie. Nou maatjies, hoe kan ons konflik vermy? Ons moet mooi praat met mekaar. Ons moet mooi luister na hoe die ander maatjie voel. Ons moet dink aan 'n plan wat ons albei sal gelukkig maak. En ons moet jammer sê as ons 'n maatjie seer gemaak het. Vir ons volgende vragie. Hoekom het Willie en sy maatjies bang geraak? Kyk mooi, waar wys die pyltjie daarbo? Baie mooi maatjies, daar het stoute goggas in hul tuin gekom. Nou maatjies, hoe het Willie hierdie konflik hanteer? Baie mooi, hy het met die stoute goggas gaan praat. Ag, maar Willie is so oulik. Waarheen het Willie die goggas geneem? Kyk daar, waar wys die blou pyltjie maatjies? Dis nog 'n leidraad vir julle. Baie mooi maatjies, hy het hulle na die kompos geneem. Nou vir julle laaste vragie, kan julle tel maatjies? Ag, baie mooi. Hoeveel bytjies sien julle? 1 2 3 4. Baie mooi. Daar is 4 bytjies. Julle het baie goed gedoen, maatjies. Ons hoop om julle weer te sien by ons volgende luistertoetsie.